Mense vra my, is daar ook hier in Amerika baie ou karre op die pad soos daar in Suid-Afrika? Jy weet, teken van hoe sterk die ekonomie is. Maar kom ons doen gou 'n sample. Dis baie trokke. Okay, maar kyk hierso, hier karre wat van voor af kom. Ek sien amper nooit 'n ou kar op die pad hier nie. En die meeste karre wat verbykom is, check daar, SUV's. SUV's en pick-up trucks. Daar's 'n SUV, daar's 'n ou met 'n electric kar. Hy goed's duur. Pick-up trucks, SUV's, SUV's, pick-up trucks, SUV's. Daar's 'n sedan. Okay, maar 'n splinter nuwe een. Min sedans. Jy sien meestal net, kyk hier by verbygekom nou, pick-up truck en SUV. Daar's nog SUV, daar kom een sedan. Daar's nog geen, maar meestal SUV's. Hier's ook baie trokke, obviously. Die Amerikaanse ekonomie loop hier op hierdie trokke. Hier's duisende van hulle op die pad. Maar kyk toe net hierdie kort stukkie sample wat ek ry. Die karre wat hier van voor af kom. Jy sien nêrens 'n ou kar nie. Baie pick-up trucks, SUV's. Almal is op vakansie, jy sien net goed op hulle dakke. Daar's 'n SUV, SUV. Ja, so dis hoe dit lyk. Die karre op die pad hierso. Hier's min, ek sê jou, hier's regtig. Jy moet soek om 'n ou kar op 'n pad te sien hierso. En die mense koop maar. Daar's baie mense wat tweedehandse karre koop en koop hulle maar so net so jaar oud of so en kry dit vir 'n groot bargain. Maar baie mense koop maar nuwe karre. Ek het nog net nuwe karre gekoop van ek hier gekom het. Daar is so 'n paar, hier so 'n paar sedans in 'n ry, maar daar is weer SUV en 'n people carrier, hierdie die vans. So kom ons kyk net nou daar voor 'n stukkie. Dis nog 'n klomp, ja. Ja, ek sien nie eintlik nog nie een ou kar gesien nie. Nog nie een ou kar nie. Op die pad nie. Kom ons net hier nog 'n stukkie kyk hier so, dan sal ek stop vir nou. Dis nou vroeg Saterdagoggend. Hier op die 65 North tussen Nashville en Kentucky. Ek is op pad in die rigting van Kentucky. Ek is op pad Portland toe. Net so 'n stukkie nog kyk. SUV's, SUV's, SUV's. Hier is nou die gras. SUV's. Nog SUV's. Daar's 'n sedan tussen hulle. OK. Dis dit vir nou. Sien later. Maar hier kom nog 'n kar verby. Weg. V6 bakkie. Oor die bakkies hier by ons. V6 of V8. Jy kry nie kleiner nie. Meeste van die bakkies is 6.2 liter V8s, 5.8 liter V8s en so aan. Jy kry nie sommer kleiner, jy kry nie kleiner as V6 nie. Nog nooit 'n, ek weet nie of ek al 'n 4-silinder bakkie gesien het nie. Hey, maar that's it, dis die karre hier by ons.